en ik weet nie, moet slaap te raak daarvan nie, ek lees my Bybel, en ek gaan kerk toe, maar ek weet nie, as ek my kan kry, dan denk ik aan hierdie vuil gedagtes. Pastoor sê van wie wat, ek gaan vir jou bid, en dan gaan ek jou toerus met 'n klomp. Mense, goeiemôre, jy is ingeskakel by Koffietyd saam met my Frik Weyreman op hierdie prachtige saterdagoggend en ek het 'n opgewondenheid in my gees, weet jy hoekom? Want die God van hemel en aarde wat ek en jy aanbid, is die lewende, die heilige God van Israel wat nooit slymer en wat nooit slaap. Ek kom hierdie week iets agter en ek praat baie keer met myself. Ek weet nie of jy dit ook doen nie. En ek sê vir myself, Frik, is jy versigtig oor die dinge waarin jy dink? Want jy moet onthou, wat 'n mens dink, dit word jy, dit is jy. So waarin dink ek? Wat is my gedagtelyne? Wat benadeel, wat besoedel my gedagtelyne? Ek dink is 'n belangrike vraag om te vra. Ek dink baie mense dink elke dag aan hulle kinders, aan hulle finansies, hoe maak ek meer geld, hoe kry ek 'n beter toekoms, wat moet ek doen? Baie mense is heel waarskynlik gevul met gedagtes van genesing, hulle liggaam is dalk miskien afgemat deur siekte, of wat ook al die geval mag wees. Kan jy dink, hoeveel tyd spandeer ons net aan ons gedagtes? En dit bring my by iets wat ek die week aan myself afgevra het. Frik, sê nou maar net, dat jou gedagtes is soos 'n billboard, en almal kan jou gedagtes sien, en almal word bewus van waaraan jy dink. Sal dit gedagtes wees om God te behaag? Sal dit gedagtes wees wat in lyn kom met sy woord? Is dit gedagtes wat ek oor gaan skaam wees? Gedagtes wat mense heel waarskynlik by my kan kom leer, en by jou kan kom leer? So, ander woorde, hoe lyk ons gedagtes? Is my gedagtes gedagtes van bou, of gedagtes van afbreek? As jy moet dink, as mense nou na jou gedagtes moet kyk, en is 'n billboard en het word geopenbaar, wat gaan mense van jou dink? Gaan jy dalk skaam kry, of gaan jy opgewonde wees? So, dis belangrik. En dit bring my by 'n woord, by koffietyd vanoggend, by Hebreërs 4 vers 14, wat sê, niemand is onsigbaar voor God nie, niemand nie. So alles is oop en bloot voor sy oë. Hier is 'n vraag wat ek veel vra. Waaraan dink ek? Wat benadeel en beïnvloed en bevoordeel my gedagtes? En dan net wat die boek van Spreuke sê, sê, dit wat 'n mens dink, dit is jy. Jou geveg, jou oorwinning, jou twyfel, jou standvastigheid, jou identiteit, alles is hier. Hierdie is die battlefield of the mind. Hierdie is die oorlog. Elke gedagte moet ek gevangene neem, door die gehoorsaamheid aan Yeshua, die kennis van God. Die duivel kom, hy vang ons aan met hooghartige gedagtes. Gedagtes wat heel waarskynlik nie van God af is nie, of gedagtes wat wel van God af is. Is jou gedagtes gefokus op hemel, op sy woord, of is jou gedagtes aards gesentreer? So mense, ons moet gaan bepaal, waarin dink jy, want ons spandeer geweldig baie tyd aan ons gedagtes. Jy moet ook bewus word, en dis hierdie week my challenge, om te sê, Frik, word bewus van die goed wat jou gedagtes benadeel en of bevoordeel. Waarin dink jy, dat my gedagtes dit sal bedink wat eerbaar, wat rein en wat reg is? Dit laat my dink in 'n ou wat by die pastoor kom, en ek het al sulke gevalle gehad. Ou kom by my en hy sê, my Frik, hoe kan ek my gedagtes verander? Wat moet ek doen om op te hou dink aan, byvoorbeeld, last? En ek kry baie sulke navrae. Wat moet ek doen om op te hou om te dink aan vrouens en seksuele gedagtes en onrein gedagtes? Baie mense sê vir my, Frik, ek kry gedagtes waar ek God wil vloek. Dan sê ek vir hierdie persoon, kom ek bid saam met jou, maar kom ek gee vir jou skrifte, dat jy daai skrifte kan lees, memoriseer dit, as jy nie môre opstaan, quoteer dit, dat dit jou gedagtes sal vul met God se woord. Nou, hier is die story wat ek jou wil vertel. Hierdie persoon kom by die pastoor, hy sê, pastoor, help my asseblief, my gedagtes is vuil, my gedagtes is full of last, en ek weet nie, moet slaap te raak daarvan nie, ek lees my Bybel, en ek gaan kerk toe, maar ek weet nie, as ek my kan kry, dan dink ek aan hierdie vuil gedagtes. Ek hoef nie eens 'n vrou te sien nie, as ek in die bed klim, of as ek by die werk kom, of waar ook al, as ek op die pad ry, dan kry ek hierdie vuil, onrein gedagtes, en dit pla my. Die pastoor sê van wie wat, ek gaan vir jou bid, en dan gaan ek jou toerus met klomp skrift, en hy vat sy Bybel, en hy sê vir my, gee my jou Bybel, en hy vat sy Bybel, en hy highlight 'n klomp skrifte in die Bybel. Hy sê vir hom, hier is 'n klomp skrifte wat ek vir jou gee, wat jy jou gedagtes mee kan vul met God se woord. Doen dit, pas dit toe elke dag, en dan moet jy weet, en een goeie
weeks ochtend stap die pastoor in bij een winkelcentrum en hier sit hier die persoon in sy kar en hy luister na geweldige harde muziek en hy herken hom en hy klop in die venster en toe hy die venster oopmaak, toe sê hy, dis die pastoor en hy sit die muziek af, maar die muziek was uiteraard ondergrondse muziek, muziek van seksualiteit, muziek van afbrekende woorden, wat jou positie kom steel, wat jou identiteit benadeel en die pastoor sê vir hom, wat jij jou gedagtes mee voedt, is dit wat zal groeien in jou leven. En die rede dat je gedagtes so lyk, is omdat je het voedt met die verkeerde goed van die leven. Nou wil ik vanmorgen vir jou vraag bij koffietijd. Wat beïnvloedt jouw leven? Is jouw gedagtes. Want jouw gedagtes gaan leen in jouw hart. En jouw hart, wat vol is, loopt die mond van oor. Nou sê die woord. Dood en lewe lê in die mag van die tong. Wie dit gebruik sal die vrug daarvan eet. So gedagtes kom lê in my hart. My hart kom in my mond uit. Wat praat my mond? My mond praat dit wat in my gedagtes is. Net wat een mens dink. Dit is hy, dit word hy of sy. En mense, ek wil vandag vir jou goue gedeelte lees in Psalm 119 vers 9. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Ek het 'n challenge. Ek bepyns die woord. My gedagtes gaan oor die woord. Terwijl ik bestuur, terwijl ik bij mensen zit, terwijl ik bij plekken kom, dan wil ik mijn gedagtes forceer aangaande Godse woord. Dis wat 2 Korintiërs hoofstuk 10 vers 5 sê, hy sê, die duivel val mij aan met hooghartige gedagtes. En ek moet daai gedagtes gevangene neem, anders kry hy dit bloeiplek. As hy bloeiplek kry hierbo, en ek gee dit water, benadeel dit my hart, en het benadeel my spraak, en het benadeel my optrede, dit benadeel my reaksie, en uiteraard my besluite. En ek en jy kan nie langer so wees nie. Ek en jy moet ons gedagtes rig, aangaande God, hemel, en nie langer aards nie. En ek wil vanoggend by koffietyd, net saam met jou, 'n kort gebed bid, dat ek en jy ons gedagtes gevangene sal neem, in die naam van Yeshua. So Vader, ek kom vanmôre na u toe, in die naam van u Seun, Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker. En ek bid vanoggend, Vader, vir elke koffietyd kyker, dat ons gedagtes in lyn sal kom met u woord, gedagtes van hemel. En ons kom vanmôre en ons neem die krag en die autoriteit deur die bloed van die lam. Dankie dat ons vanmôre kan versterk word in u krag en in die krag van u sterkte om elke vesting wat die vijand opgewerp het teen ons te vernietig, veral in ons gedagtelyne. Vader, dat ons gedagtelyne gefokus sal wees aangaande u woord, aangaande hemel, aangaande die teenwoordigheid van die lewende God. En dankie dat ons vandag die toksiese gedagtes kan bind en uitskei uit ons lewens uit in die naam van Yeshua. Vader, dankie dat ek weet dat u kom in ons lewens in. Ons maak ons gees oop. Ons nooi u in om ons lewens oor te neem, om die beker skoon te maak in die binnenkant. En ek wil bid vanmôre soos Dawid, dat u in ons binneste 'n standvastige hart sal gee. Dat ons nie langer sal dink op twee gedagtes nie, maar dat ons gedagtes sal wees aangaande die dinge wat eerbaar, wat rein, wat lieflik en wat loflik is. En Vader, dankie vir Romeine 12 vers 2, dat ons gemoed, ons gedagtes vandag sal verander, ooreenkomstig die volmaakte plan, die wil van Skepper, lewende God. En dat my gedagtes sal wees aangaande liefde, lewe en lig. En Vader, dis my gebed vandag vir elke koffietydkyker. En ek verklaar dit en ek roep dit en ek bid dit in die naam van Yeshua, ons verlosser en saligmaker en die Messias wat weer sal kom. Mense, baie dankie. Dankie dat jy vanmôre ingeskakel was by koffietyd. Gaan ondersoek jouself, gaan vra vir jouself. Raak bewus van jou gedagtes. Raak bewus van dit wat dit beïnvloed of dit wat dit bevoordeel. Raak bewus van wie is jy? Want jou oorlog lê in jou gedagtes. Mag die vrede van Skepper lewende God by elke persoon wees, elke koffietydkyker, in die wonderlike naam van Yeshua. En my gees roep uit, Halleluja!